1 Petrus 1 vers 23. Want julle is wedergebore nie uit verganklike saad nie, maar uit onverganklike, deur die lewende woord van God wat tot in ewigheid bly. Kolossense 3 vers 1. As julle dan saam met Christus opgewek is, soek die dinge daarbo waar Christus is en aan die regterhand van God sit. Ons is wedergebore uit onverganklike saad, naamlik die lewende woord van God, en opgewek saam met Christus. Ons ontwaak om bekleed te word met die gestalte van Christus en ontkleed te word van die Adam-gestalte. Hierdie is 'n staat van bewustheid. Uit watter staat van bewustheid bedink jy? Vleeslike staat of geestelike staat? Ons beeld en gelykenis is om seuns van God te wees in die Christus. Ons moet die Geeswoord sy vrye gang in ons toelaat. Ons doen dit deur die hemelse dinge te bedink wat die innerlike bewustheid ontwaak. Ons is kinders van die Allerhoogste na die innerlike, en die aardse en natuurlike moet onderwerp aan hierdie realiteit. Ons is geestelike wesens wat 'n aardse ervaring beleef.